vandag in hierdie oomblik in al die beplanning wat ek sien in die tyd wat God vir julle geskep het in die dag so vandag die 28ste Oktober het niemand julle ingestamp nie. Niemand het julle ingestamp nie. Julle kies hierdie. En ek wil vir julle 'n goeie raad gee. As julle kies mekaar en hierdie dag elke dag. Julle kies om volgende week. Julle kies om die week en die maand daarna en die jaar daarna. Weet julle hoe bly julle saam vir 60 jaar? Julle kies konstant mekaar. Ek is skrik trots op julle. Trots op julle oor julle besluit. Julle liefde vir mekaar. Die kans dat julle vat op mekaar en op liefde. Maar ook dat julle hier opgedaag het met 'n wete dat hierdie vir die res van julle lewens is.